Gemeente broer suster, ons het onlangs net so geraak aan die kwessie van vroue predikante en daar het toe heelwat belangstelling ontstaan. Ek het onder andere van een lidmaat 'n boodskap gekry op WhatsApp en bietjie uiteengesit hoe ons daarby uitkom. En vanoggend wil ons dan die Bybelse lig laat skyn op hierdie vraagstuk en kwessie van ons tyd sodat ons ingelig is oor wat die Bybel alles sê. Dit is egter vir ons eers belangrik vanoggend om so klein draai te loop. Ons moet eers vinnig uitkom by 'n antwoord op die kwessie van wat is die Bybel se rol vandag in die lewe van 'n gelowige. Nou, dit klink seker vir baie Christene na iets wat nou nie 'n issue is, 'n kwessie is nie. Daar's tog nie kwessies daaromtrent of vrae daaromtrent nie. Maar as jy gaan kyk wat aan die gang is in die wêreld van die teologie, dan kom jy agter hier's groot skroewe los. 'n Bybelvreemde standpunt ten opsigte van Bybelse voorskrifte het nou al 'n hele klompe jare gelede kop uitgesteek by oorseese kweekskole. Hierdie standpunt het ontstaan by oorseese universiteite, veral Amerikaanse universiteite, veral waar aspirante dominees opgelei word vir die bediening. En dit het oorgewaai na kweekskole hier in Suid-Afrika en kort opgesom kom dit hierop neer dat die Bybelse gebooie, al die Bybelse gebooie was net bedoel vir die mense van daardie tyd. En dan gebruik hierdie mense 'n paar dinge na te gryp om vas te hou en vir hulle 'n tipe van 'n argument te gee. Een daarvan is hulle wys vir jou daarop dat die Ou Testamentiese wette, alles wat ons in die Ou Testament kry, veral nou verwysende na die eerste Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, daai vier Bybelboeke waar ons meer as 500 wette kry wat die Here destyds vir Israel gegee het net so na die eerste jaar van hulle 40 jaar in die woestyn. En dan wys hierdie mense na daai wette en sê jy kan ons sien. Daai wette geld nie meer vir ons nie. Ons doen dit nie, was net bedoel vir die Ou Testamentiese Israeliet. En in 'n groot opsig is dit waar. Om nou maar een baie eenvoudige voorbeeld te gee, daar in daardie wette is veral in die boek Levitikus 'n klomp reëls en regulasies oor offerandes, 'n sondeoffer en 'n skuldoffer ensovoorts ensovoorts. En die Israeliete moes natuurlik destyds in die Ou Testamentiese tyd na daai wette gegee is, die goeie Israeliete elke Sabbat na die tempel of die tabernakel toe hulle nog in die woestyn was met een of ander dier om te offer. En hierdie mense wys en sê man, kyk, ons offer mos nou nie meer diere nie. En dis waar, en dis waar van baie van daardie wette in die Ou Testament, veral die rituele wette, maar dis ook nie waar van baie ander wette nie. Ek dink die beste voorbeeld is die 10 gebooie. Die 10 gebooie wat heen sny tussen die verskil en die oorgang van Ou en Nuwe Testament en deur die eeue vandag nog van krag is. Want dit gaan oor die Here se posisie. Dit gaan oor sy reg en verkeer. Dit gaan oor hoe jy jou lewe moet lei. En dit gaan en geld vir almal. Dit moet vir almal geld, want daar kom 'n oordeel vir almal. En hoe kan die Here mense oordeel volgens verskillende standaarde? Dan is dit mos nie reg. Dan ons mense wat sê nou maar in die Amazone woud groot geword het, nooit van die Here gehoor het nie nooit gehoor het van 'n Bybel nie, hulle daar gebly en is dood in hulle absolute barbaarse samelewing. Dan kan hulle mos sê, ons moet verskoon word. Ons het nie geweet wat reg en verkeerd is nie. Deur hierdie standpunt, broer en suster, gevaarlike standpunt, wat jy moet weet wat aangaan, trek hierdie mense, slim mense, ek praat van professore, trek hulle 'n streep deur die hele Bybel se relevantie vir vandag. Met ander woorde, alles wat die Bybel, ek bedoel nou spesifiek wat ons aanbetref, die Nuwe Testament direk gaan oor die kerk. Die Nuwe Testament was direk gegee vir die era van die kerk, vanaf die geboorte van die eerste kerk in Jerusalem. Soos die Ou Testamentiese wette gegee is vir die Israeliete in daardie 39 jaar in die woestyn en vir die res van die Ou Testamentiese tydperk.
maar selfs daardie wette, bedoelende dit wat Jesus altyd gesê het. Praat die waarheid, moenie jok nie. Al die dinge wat Jesus gesê het, reg en verkeerd. Hulle trek daardeur ook 'n streep. Hulle wil dit hou in toesluit in daardie eerste eeu aan daardie mense wat Jesus mee gepraat het. Kom ons begin by Maleagi vanoggend. Hoofstuk 4 vers 6, 'n baie kort gedeeltjie van daai vers, want ek die Here het nie verander nie. Die Here verander nie, daarom as ons kyk na die Ou Testamentiese, kom ons noem dit morele wette. Maar nou hoor, reg en verkeerd ten opsigte van jou gedrag teenoor ander mense. As ons kyk na daardie wette, byvoorbeeld moenie doodmaak, 10 gebooie. Dan kan ons sien dat dit maak nie saak waar iemand gebly het en watter tyd nie. Dit is dieselfde relevantie. Jy mag nie doodgeslaan het in die Ou Testament nie, toe kom Jesus. Jy mag nie doodslaan in die Nuwe Testament nie. Deur die eeue is daar 'n verbod op die moord op ander mense, om net maar een voorbeeld te noem. En die Here het nie verander nie. Sy maatstawwe verander nie, wat reg en verkeerd is verander nie. Nog 'n voorbeeld. Die mense sê, hierdie mense, hulle sê ag nee nee nee, alles wat die Bybel vir jou sê negatief en hoe die Bybel sê nou maar homoseksualisme afwys. Dis vir daai tyd. En dan kom hulle met die interessantste fancyful, absoluut niks anders as 'n leerstelling van die Satan. Mooi storieetjies oor hoe dit daar hoort. Die Bybel sê die Here verander nie, as dit verkeerd was vir die Here in die Ou Testament en so verkeerd dat hy 'n hele dorpie uitgewis het. Dan is dit in die Nuwe Testament nog steeds verkeerd en vandag nog net so verkeerd, want die Here verander nie. Dis die eerste goue reël. Die goue reël. Ons praat nie van seremonieele wette nie. Hoe om kerk toe te gaan, hoe om as 'n lid by die Here uit te kom. Ons praat nie van rituele wette. Wat doen jy op 'n Sondag? Die bokkie en alles nie. Ons praat van die Ou Testamentiese morele etiese wette. Hoe gedra jy jou teenoor ander mense? Daardie kom deur waarvan die beste voorbeeld is die 10 gebooie. Kom deur na die Nuwe Testament en kry ons dieselfde in die Nuwe Testament as in die 10 gebooie van die Ou Testament, omdat die Here nie verander nie. Wat reg en verkeerd was in die Ou Testament is ook reg en verkeerd in die Nuwe Testament en net so tot en met vandag en totdat die Here weer kom. Romeine 2 vers 14 en 16. Want wanneer die heidene wat nie oor die wet beskik nie. Watter wet? Die Ou Testamentiese wet. OK? Wanneer hulle wat nie oor die wet beskik nie, van nature tog die vereistes van die wet nakom, is hulle vir hulself 'n wet al het hulle nie die wet nie. Wat sê Romeine? Wat sê Paulus hierop? Hy sê wie wat die heidene het nie die wet nie, né? Ja, natuurlik. Hulle wat weet hulle van die wet? Maar wie wat hulle doen wat die wet voorskryf? Wat? Vat 'n bokkie elke Sabbat kerk toe? Nee. Slaan nie dood nie. 10 gebooie. Hulle doen dit van nature. Van nature. Waar kom die van nature vandaan? Omdat hulle so geprogrammeer is, ingeprent is. Omdat die Here in die Nuwe Testament kry ons daardie vers wat die Bybel vir ons sê, die Heilige Gees, ek kom daarby, ek loop net vooruit. Die Heilige Gees werk in elke mens om te sê, dis reg, dis verkeerd, daar's 'n oordeel, ons kom nou daarby uit. So van nature doen hulle wat daai wet vir hulle sê om te doen. Dan is daardie wet vir hulle 'n wet. Hoekom? Omdat die Here dit in hulle eie mense en hulle eie gewete vir hulle 'n wet maak. Ek mag nie iemand doodslaan nie. Toe die heidene het eers by Israeliete geleer, hulle mag nie doodslaan nie. Nee. Hulle het dit van nature gedoen. Hulle wys duidelik die heidene dat die uitvoering van die wet in hulle harte geskryf staan. Al het hulle dit nie geken nie. En hulle gewetens bevestig dit. Wie vertel vir hulle gewete, dis verkeerd en dis reg, wat ook in die wet staan, dis verkeerd en dis reg. Die Heilige Gees. Die Here wat dit so van nature vir elke mens gee. En hulle gewetens bevestig dat in hulle teenstrydige gedagtes sal hulle soms aankla en soms verontskuldig. Op die dag wanneer God die verborgde dinge van die mens volgens my evangelie deur Christus Jesus
sal oordeel. Heidene geen kennis nie, broer en suster, maar hulle doen van nature dit, en die nature is soos die Here dit vir die mens gegee het. Dieselfde by daardie barbare wat in die middel van die Amazone woud gebore, gelewe, doodgegaan het sonder dat hulle ooit gehoor het van 'n Bybel. Daar het hulle ook van nature, het hulle ook nie mekaar doodgeslaan nie. Wat hulle waar kry van die Here af. So die Here vir elke mens dieselfde wette, dieselfde gewetes gegee om die mens, al wat 'n mens is, eendag volgens dit te oordeel. Dan kan die Here van almal sê: "Julle het nie die wet gehad nie, maar ek het dit wat die wet is vir julle gegee en dit het julle gedoen." En almal het gesê waar julle bly, dis reg. En almal wat julle gesê wat julle nie moet doen is verkeerd. Dieselfde maatstawwe word al wat 'n mens is geoordeel. Maak nie saak watter tyd jy geleef het nie, watter land jy geleef het nie, hoe barbaars jy geleef het nie, maak nie saak nie. Die Here maak seker almal weet dit wat hulle moet weet om eendag hemel toe te gaan of dan hel toe. Johannes 16 vers 8 tot 10. En wanneer hy kom, die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig. Jesus staan op die punt om hemel toe te gaan. Hy praat met sy disippels. En dan sê hy, dis beter dat ek weggaan. Vertel dit nou vir hulle. Want dan kom die Heilige Gees. Dan is God die hele wêreld vol, nie net in Israel nie. Dan sal die hele wêreld God ken, nie net julle hier in Israel nie. Dis hoekom dit beter is dat hy weggaan. Dan kom God deur die hele wêreld by al wat 'n mens is uit. Wanneer die Heilige Gees kom, sal hy die wêreld oortuig. Die wêreld, Christene en nie Christene, moslems, barbare. Maak nie saak watter godsdienst nie, dit tref my altyd, broer en suster, wanneer ek teekom die standpunte van ateïste. Hulle is altyd kwaad. Nou kyk jy bietjie wat sê ateïste. Hulle is altyd kwaad. Hulle is altyd omgekrap. Hulle is altyd vies. Kyk na die woorde wat hulle gebruik. Hoekom is hulle kwaad? Hulle is kwaad omdat hulle beklei teen die Heilige Gees wat vir hulle sê, jy's verkeerd, jy's verkeerd, jy's verkeerd. As die Heilige Gees nie doen nie, gaan daai man eendag voor God kan sê en sê, staan uit die oordeelsdag en sê, Here, ek het nie geweet nie. Dis hoekom hulle kwaad is. Hy weet die waarheid en hy beklei daartoe en hy weet hy's verkeerd. En hy kan nie wegkom daarmee nie, want die Heilige Gees is op sy keus soos met enige mens. Hy sal die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid, oordeel. Sonde is verkeerd, geregtigheid, dis reg, nie dit nie, oordeel. Dis nie net 'n kwessie van ek vertel vir jou wat jy moet weet nie, as jy nie doen wat jy moet doen nie, is daar 'n hel of 'n hemel. Dan gaan jy hel toe. Daar's 'n prys te betaal. Ons is op pad na 'n destination, plek toe. Van geregtig van sonde omdat hulle nie in my glo nie. Hoekom het die Heilige Gees die wêreld oortuig? Die wêreld glo nie in Jesus nie. Die wêreld wil nie staat maak op die Here nie. Hulle wil nie volg wat hy doen nie en hulle wil nie in hom vertrou nie. Daarom moet die Heilige Gees ingryp in die afwesigheid van Jesus. Van geregtigheid, omdat ek na die Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. Hy kan nie op die aarde bly nie. Jesus gaan nooit kan uitkom by al wat 'n mens is nie. Daarom moet hy iemand nodig en die Vader besluit net die Heilige Gees kan by al wat 'n mens is wees om dan vir elke mens te sê dis reg. Boeta, dit jy maak nie saak met watter geloof jy gaan praat nie, of dit 'n moslim is of hindoe of boeddhis of ateïs. Vra vir hulle, wat dink jy van die hel? Almal weet van die hel. Dit val my altyd op hoe hulle van tyd tot tyd geopenbaar word. Hulle ware kleure na vore kom. Bedoelende wat hulle weet dis reg. Hulle gaan ook vir jou sê, soos die professor gesê het. Die professor. Ek weet daar's 'n God, maar ek verkies om nie in hom te glo nie. Hoekom? Hy wil sy eie God wees. Sien?
Hy wil sy eie God wees. Van oordeel omdat die heerser van hierdie wêreld reeds geoordeel is. Oordeel. Jy kan nie die Here jou hele lewe lank verwerp en glo en vashou dat jy op die regte plek sal uitkom nie. Dus die heidene gewetheid van die Here se reg en verkeerde broers, dit is so alle mense van alle tye. Die Bybel is dus vir alle mense van alle tye. Die psalmis het gesê, u woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Dit gaan oor universele beginsels van reg en verkeerd. Hoekom universeel? Omdat God universeel is. Hoekom universeel? Omdat daar 'n oordeelsdag is en jy kan nie oordeel as almal nie dieselfde maatstawwe het om volgens te lewe nie. Ek kom terug daarby. Dan jy 'n probleem, dan kan jy nie daai mense oordeel wat daar gebly het in die jaar 50 na wie ook al nie, want hulle het niks geweet nie. Dan sit jy, dan jy 'n probleem. Dan jy 'n klomp verskillende standaarde. Dink bietjie in die posisie van God eendag op die oordeelsdag. Daar staan hy voor die hele mensdom wat geleef het oor 'n kwessie van 6-7000 jaar in hoeveel verskillende omstandighede. In hoeveel mates van onkennis van God en die Bybel ensovoorts. Dan moet die Here sê, okay, julle groepie mense wat daar gelees het, julle het nou nie dit geweet en dit, so ek gaan julle nie volgens dit en dit oordeel, so alright, so oordeel julle met hierdie maatstaf. Dan daai groepie mense wat daar en daar geleef het, hulle het nie weer ander omstandighede, ek moet hulle nou weer anders oordeel. Nee. Almal oor dieselfde kam skeer. 1 Timoteus 3 vers 2. Nou is ons klaar met ons draai, ons kom nou uit by ons onderwerp. Die vrou en die vrou as dominee. 'N Opsiener dan moet onberispelik wees, die man van een vrou, nugter, ingetoe, fatsoenlik, gasvry, bekwaam om te onderrig, een wat sy eie huis goed regeer en sy kinders met alle waardigheid in onderdanigheid hou. Maar as iemand nie weet om sy eie huis te regeer nie, hoe sal hy vir die gemeente van God sorg dra? Broersuster, in die Nuwe Testamentiese tyd was daar nie dominees nie. Die begin van die kerke het begin eerste in Jerusalem met die 12 apostels en min of meer 120, 30 nog ander volgelinge, disippels. En dis die geboorte gewees van die eerste kerk. Daarna lees ons van die stigting van baie kerke deur ou Paulus. 3 sendingreise reg bo van Israel af na Libanon toe, oor in Turkye, Griekeland, Italië. Daai paadjie het hy 3 keer gery. Besoek en klomp gemeentes begin. Onder die heidene baie van die gemeentes, meeste van hulle kombinasie van Jode en heidene. En dan het hy gebly, hy die mense geleer. Hulle was nie onderrig nie. Hulle was totaal onkundig, veral die heidene, soos jy jou kan indink. En die Jode moes hy nou as ware 'n nuwe godsdienst leer. Hy moes vir hulle wys hoe die Ou Testament nou vervul is in Jesus. Hy moes vir hulle sê wat als Jesus al gesê het, die nuwe maatstawwe, die bevestiging van die ou maatstawwe, en so het Paulus die een na die ander gemeente gestig. En natuurlik moes hy in elke gemeente, sover hy kan, geestelike leiers aanstel. En dan het hy, meeste gevalle, ek weet van bittermin gemeentes wat hy nie 2 of selfs 3 keer besoek het nie. Dan het weer teruggegaan, kyk hoe gaan dit, jaar of wat, hoe het later. En so het hy deur volgehoue kontak, mense in elke gemeente, het hy uitgeken en het die Here hom gehelp om sekere mense aan te stel as geestelike leiers. En hulle is genoem opsieners. So daar was 3 ampte. Diakens, 2 ampte, diakens en opsieners. En uit die opsienersgroep was die meer senior lidmate uit die aard van die saak elke gemeente se voorbeeld lidmate, anders mense wat vir daai mense 'n voorbeeld was, het mettertyd die amp van die dominee ontstaan. Dis destyds hulle genoem biskoppe. Waar dit sê die Griekse woord is biskopos. Hierdie opsiener is boskopos, waarvan ons die woord biskop kry. En so het die dominee amp ontstaan. So hierdie praat nie van dominees nie, maar dit praat van die persoon as opsiener
gelyk aan die geestelike leier. So dis eintlik maar dieselfde as 'n dominee, want hy is die geestelike leier. Hy's net nie genoem dominee nie. En hier skryf Paulus dan aan die jong dominee Timoteus, 'n heiden wat Paulus ontmoet het, kerk gestig en hierdie mannetjie het uitgestyg. En toe is hy later deur die gemeente as dominee bevestig. En nou skryf Paulus aan hom julle paar van sy briewe. En hier gee hy vir hom al die eienskappe van 'n opseer. Dis nou Timoteus, dis jy daai. En dan hierna kom hy by die ouderlinge en die diakens uit. En dan vertel hy vir hom wat is wat en wat is nie wat nie. Hy gee vir hom instruksies as die geestelike leier. Dis interessant dat dit hier deurgaans hy is. Hier is nie sprake daarvan dat 'n geestelike leier 'n vrou is nie. Nou, asseblief. Hoor my net tot ek klaar is, as jy nou gereed is om vies te raak. Want baie van hierdie inhoud van die Bybel het al so verdraai by mense uitgekom, dat ek net graag wil verduidelik alles wat die Bybel vir ons sê. So hoe begin hy met 'n hy? Die opsiener moet onberispelik wees die man van een vrou. Hy moet sy huis goed regeer. In ander woorde, wat sê hy vir Timoteus? Jy kan nie 'n dominee wees en dan geestelik die leier wees van jou gemeente as jy nie by die huis die voorbeeldige leier van jou huis is nie. Jy moet deur die getuienis van jou hoofskap by die huis, deur daardie getuienis oortuig hierdie gemeente, maar hierdie man is die regte man vir ons as geestelike leier. Baie belangrik. Hy moet sy huis goed regeer en dan 'n verwysing na sy kinders. Hoekom? Ons sien in kinders se gedrag in watter mate 'n huis in beheer is, in watter mate 'n man in sy huis beheer uitoefen, in watter mate 'n man by sy huis die Christelike voorbeeld van hoofskap stel. Ons kyk na die huis, nie hom nie, ons kyk na sy kinders. Sy kinders waardigheid en onderdanigheid. Ons kyk na die gehoorsaamheid van die kinders. Ons sien daarin die werk en die merk van die man se hoofskap. Punt 5. As iemand nie weet om sy eie huis te regeer nie, hoe sal hy die gemeente van God sorg kan dra? So dis waar jy dit reg kry. Dis waar jy jouself kwalifiseer. Vandag sal ons sê dominees word gekwalifiseer by kweekskole, nie hoe hulle huis regeer nie. Goed. 1 Timoteus 2 vers 12 en 14. Ek laat die vrou egter nie toe om onderrig te gee of oor die man te heers nie, maar sy moet haar stil hou. Want Adam is eerste gemaak, daarna Eva, en Adam is nie verlei nie, maar die vrou het haar laat verlei en het oortreding gekom. Broer en suster, dit gaan oor orde. Daar moet orde wees in enige organisasie. Net soos die plek waar jy werk, is daar gesagstrukture. Daar's 'n persoon wat in beheer is oor alles. Daar's seksiehoofde, daar's kleiner hoofde. Oral in al wat in menslike groepering is, moet daar 'n leier wees. Moet daar 'n persoon wees wat die gesag het bo ander. Anders werk menslike groeperinge nie. Dis hoe dit is. En die Here het hierdie orde gegee, nie ou Paulus nie en nog minder ek. Hy het die orde gegee want dis hoe die Here die mense geskaap het. En as ons nou gaan kyk na die ontwerp van die man en die ontwerp van die vrou. Ek doen dit heel eerste as ek gesels met 'n paartjie wat wil trou, dan wys ek vir hulle van die begin af. Daai oomblik toe ou Adam en Eva uit die tuin geskop is en daar's hulle in die veld. Boeta, wat nou? Nou moet hulle 'n plan maak en baie gou. Want daar's klomp wilde diere en die eerste ding wat hulle baie gou moet regkry is sekuriteit. Hulle moet 'n klomp takke en bosse kry en om hulle pak oral so hulle kan so gou as moontlik om seker te maak dat daar nie 'n leeu of 'n hyena of 'n ding in kom hulle te vang nie. En die tweede ding is om te gaan kos soek. En dan sien ons die ontwerp van die man vir die rol van voedsel en die werk van die vrou vir die rol as ma. 9 maande later kon nou Eva nie saam gaan jag nie.
En al die eienskappe as ons mooi kyk wat nodig is vir 'n suksesvolle ma is heelwat anders as die eienskappe wat nodig is vir 'n suksesvolle man. Die Here het die man anders ontwerp as die vrou. Hy het hulle ontwerp vir hulle rolle, vir die werk wat hulle moet doen. Nie maar net om verskeidenheid te gee sodat ons nie verveeld is in die lewe. En dan kom ek na 'n hele klomp woorde uit by die basiese reël: as ons die ontwerp van God eer, nakom, nastreef, aanvaar, dan ontsluit ons daardeur die deur na huweliksgeluk wat niks anders ontsluit nie. Ek gaan dit herhaal. Jy kan nie hoop om gelukkig te wees in jou huwelik. Jy kan nie hoop om 'n huwelik te hê soos God dit bedoel het om te wees, as jy nie die Here se ontwerp van die man en die vrou bewus is van en aanvaar en daar volgens lewe nie. Dan werk dinge uit. En dan sê ek vir hulle, daar's absoluut niks op hierdie aarde. Daar's niks wat vergelyk met die kapasiteit van groei van 'n huwelik nie. Niks nie. Ek het al die voorbeeld voorreg gehad om met 'n ou tannie en oom te gesels by 'n ouer huis wat 50, 60 hoeveel jaar lank getroud was. Mense. Dan sit jy by hulle, jy begin met hulle gesels en praat. Weet jy, hulle ken mekaar so goed. Sy weet presies hoekom hy wat doen. Hy weet presies hoekom sy wat doen. Hulle weet presies watter gesigsuitdrukking beteken wat en so. Hulle is so ingestel op mekaar. Hulle ken mekaar so goed. Dis iets ongelooflik om in volledig ontwerpte huwelik wat gegroei het deur die jare om dit gade te slaan. Daar's niks soos dit op hierdie aarde nie. Wat ons baie van het, my broer en suster, is vennootskappe. Baie. Daar's baie van hulle. Jy doen dit en ek doen dit en dis dit. Vennote. Vennote wat saam bly. Dat ek liewes aangaan. Die vrou gee nie onderrig nie. Hoekom? Dit gaan nie werk as die man hoof is en die vrou gee onderrig nie. Hoofskap gaan saam met onderrig. Wat is onderrig? Onderrig is dit en dit en dit en dit en dit en so en so en so en so moet dit wees. Ons kry onderrig by die skool. Hier is onderrig. Is wanneer feite oorgedra word. Dit wat moet geweet en gedoen word. Dis die man se job om te lei. Natuurlik dra ma baie oor aan die kinders. Maar die man gee die onderrig wat betref die rigting van die gesin waar dit gaan oor gesins sake, almal se sake saam. Die vrou gee nie onderrig nie, die vrou heers nie oor die man nie. Sy moet stil wees in die gemeente vir die heidene. Vir daardie konteks moet daar respek wees. Dis mense wat 'n nuwe orde aangeleer het, broer en suster, die heidene. Want Adam is eerste gemaak, Here het Adam eerste gemaak as leier, as hoof en dan Eva. En Eva is nie verlei, Adam is nie verlei nie, maar Eva. Daardeur sê Paulus, die vrou het 'n groter moontlikheid om wat betref die leer die padbuister te raak. Ek laat dit daar. Nou maak Timoteus vir ons baie meer sin. Hier is 'n pertinente verbod op enige vrou as predikant, want as predikant gee jy onderrig. Die erediens, broer en suster, is by uitstek 'n arena van onderrig. Dit vereis hoofskap om die hele gemeente te onderrig. En wanneer 'n vrou as 'n predikant optree, verbreek sy die Here se hoofskapsgebod. Die vrou op die kansel beteken outomaties dat sy geestelike hoofskap oorneem oor die hele gemeente. Nou vertel sy vir mans wat is wat. Sy tree dus op as die geestelike hoof oor die gemeente en dit sluit mans in. Ek praat nie van vrou teenoor vroue nie. Dit is 'n verbreeking van die Here se hoofskapsgebod. Daardie verbreek sy ook haar man se hoofskap, maar nou vertel sy vir hom wat is wat en nie andersom nie.
As dominee is jy outomaties geestelike hoof. Is sy dan die geestelike hoof van haar gesin? Die geestelike hoof van haar man? Op geestelike drein neem sy haar man se hoofskap weg. Verse 13 en 14 broers het verskaf ons redes. Daardie twee redes wat ek net by stil gestaan het. Ek sluit af. Ons laaste gedeelte. Hier skryf Paulus aan die gemeente in Korinthe. Laat die vroue in die gemeente swyg, want hulle word nie toegelaat om te praat nie, maar moet hulle self onderwerp, soos die wet ook sê. Watter wet? Ou Testamentiese wet. Selfe maatstawwe. Nie net vir hulle nie, ook vir die Nuwe Testamentiese gemeentes. En vir hulle, dan ook vir ons. Want dit is dieselfde standaarde in dieselfde era. Maar as hulle iets wil leer, laat hulle tuis hulle eie mans daaroor uitvra. Die man is die hoof. Hy het die verantwoordelikheid om ingelig te wees, om te weet wat aangaan. Want hy moet die gesin help stuur. Hy's die een wat die Here na kyk en sê, jy's die een wat ek verantwoordelik hou vir die geregtigheid van jou gesin. Jy's die een wat vir die kinders sê, moenie jok nie, as jy jok gaan ek jou pak slaag gee. En daardeur plaas hy ook sy hoofskap is ook vir die vrou daar om vir haar leiding te gee. Daarom sê sy wat pa sê. Die man se geestelike hoofskap oor sy vrou word hier bevestig, my broer en suster. Dis die Here se orde. Ten slotte, wat is hoofskap nie? Bly jy vra. Dis nie dominering nie, broer en suster. Hoofskap is 'n verskriklike verantwoordelike posisie. Die Bybel sê jy's hoof soos Jesus vir sy kerk hoof is. Soos Jesus hom opgeoffer het vir die kerk. Een gelukkige huwelik bestaan op hierdie aarde as daardie huwelike waar 'n man verantwoordelik, Christelik verantwoordelik, Bybels verantwoordelik, geestelik verantwoordelik sy hoofskap uitoefen nie. Want hy doen dit in liefde, nommer 1, nie dominering nie. Hoofskap is nie maak nie van jou 'n diktator om te sê jou vrou mag nie daai hare klere hê nie en sy mag nie daai klere aantrek nie en. Hoofskap is nie om oor te neem nie, hoofskap is om te dien. Soos Jesus dien en gedien het, so dien ons ons vroue in liefde, in omgee, in opoffering, in belangstelling. Die Christelike hoofskap, my broer suster, uitoefening daarvan is 'n absolute voorbeeld van die uitoefening van liefde, nie dominering nie. Die man is nie daar om by die vrou oor te neem nie en vice versa natuurlik. Amen. Hemelse Vader, baie dankie Here dat ons in die Bybel op soveel plekke die versekering het dat u maatstawwe, u reëls en regulasies wat soveel te doen het met die lewe, die wyse hoe die mens sy lewe lewe. Dat dit geld vir alle mense. En ons sien soveel van daardie standaarde in die Ou Testamentiese tyd al vasgevang in die wette van alle lande. Soos byvoorbeeld, jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Omdat dit geld vir alle mense. Omdat dit mense beveilig. En soveel meer van die wette. Soveel van die wette wat hulle weggevind het tot die grondwette van soveel lande in hierdie wêreld. Dankie dat ons daardeur bemoedig word dat die Bybel absoluut relevant is vir ons lewens, maar vir alle lewens en alle mense wat nog sal kom, totdat die eendag weer terugkom. Amen.